Suid-Afrika is al vir byna 20 weke aan inperkingsmaatreëls onderwerp. Baie sektore van die ekonomie styr onder die druk wat die inperking daarop plaas. Daar is 'n ongekende werkloosheidskrisis op hande en ons COVID-19 dodetal klim elke dag. Soos wat ons die week op die program bespreek het, is daar ook 'n korrupsieprobleem op hande. Die ANC sê hy is skaam oor die miljoene wat gesteel is, terwyl mense letterlik besig is om dood te gaan. 'N Knersie goeie nuus is dat die spesiale ondersoekeenheid vordering maak om van die geld wat die staatskapers by Eskom gesteel het terug te kry. Te midde hiervan beleef ons buurland Zimbabwe 'n politieke en ekonomiese krisis wat ongetwyfeld oor ons grense gaan spoel. Van die Kyk Net verslagspan sê ek dankie vir die inskakel. Ons sien julle weer volgende week.